Ons moet soek na die wil van die Vader vir ons lewens. Halleluja. Dit is daar. Ek en jy kan weet wat die Vader se wil vir my en jou lewe is. In Psalm 25 vers 14 staan daar: Die verborgenheid, met ander woorde iets wat 'n geheim is, iets wat weggesteek is van die Here. Die wysheid wat van God kom, die wil van die Vader is vir die wat hom vrees. Halleluja. Die Here sê vir my en vir jou vanoggend, die wil van die Vader wat hy wil hê ek en jy moet doen as persoon in my eie hoedanigheid, waar die Here sê dat ek moet verander, is 'n verborgenheid, is weggesteek. Maar dat hulle wie hom vrees, aan hulle sal hy sy verbond gee om hulle dit bekend te maak. Duidelik uit hierdie Psalm is die wysheid van die Here kom 'n verborgenheid wat nie vir almal sigbaar is nie. Die woord van die God word nie altyd verstaan deur almal nie. Het jy nie alself op 'n stadium in die Bybel gekom en jy lees die Bybel, die woord van God, en dan het jy hom al deurgelees, die boek al deurgelees, en dan kom jy net op 'n spesifieke plek en dan sê jy, "Wow! Ek het dit nog nooit raak gelees nie. Kyk wat sê die Here," en jy deel saam met iemand, "Kyk wat sê die Here vir my." Dis omdat die Here vir jou dit begin openbaar. Maar dit is wel sigbaar vir hulle wat die Here vrees deur sy verbond wat Jesus Christus is. Maar jy moet hom ken en Jesus sal slegs geken word deur hulle wie hom vrees. Dan sal hy aan hulle sy verborgenheid, sy wil bekend maak. Hier is die swaard waarmee die Here kom. Almal wil Jesus ervaar. Almal wil die gawes besit, maar nie almal wil Jesus lewe. Hy sê vir my en vir jou, jy en ek moet Jesus lewe. Die belofte om die wil van die Vader te ken is egter net vir hulle wie hom leer ken beskore. Aan hulle sal hy geestelike wysheid gee, raad gee en waarhede wys sodat jy hom kan leer ken deur jou alledaagse lewe. Wat sê die Here? Die Here sê vir my, vir jou vanoggend, hy sê: My kind, ek wil in 'n verhouding met jou staan. My kind, ek ken jou. Ek weet wie jy is. En ek wil hê jy moet my ken. Ek wil hê jy moet jou lewe verander sodat jy my wil vir jou lewe kan ken. Wil ons elkeen nie maar net weet waarvoor God ons gemaak het nie? Wat is my purpose, Here? Die Here sê vir ons in die Psalms dat hy nog voordat jy in jou ma en pa ma se maag gevorm was, het die Here alreeds vir jou 'n purpose gehad. Halleluja. Dan sê hy vir jou, wanneer jy gevorm is in jou ma se maag, hier in die baarmoeder, dan het hy 'n doel vir jou reeds gegee. So wat sê God vir my? Hy sê vir elkeen van ons, elke individu, het die Here 'n plan vir jou lewe. Ons moet daardie plan by hom uitvind. Halleluja. En dit is wat die Here vir ons sê. Soek die wil van die Vader. Soek.